Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd, waar ons besig om te kyk na Jesus as wynstok, ons die lote, en hoe ons baie vrug kan dra en een vervulde lewe kan hê, wanneer ek en jy in hierdie afhanklikheid saam met Jesus leef. Kom ons gaan verder, Johannes 15 vers 6 sê Jesus hierdie woorde: iemand wat op sy eie, sonder my, wil leef, sal uitvind dat hy dit nie kan doen nie. Hy sal soos 'n los afgesnyde takkie in die vuur gegooi word, saam met die ander takkies, soos hy, sal hulle daar tot as verbrand. Hierdie is waar Jesus vir ons groot wyse woorde gee oor die ewigheid. As baie mense wat sê Jesus het nooit gesê daar is 'n hel nie, en Jesus het ons nooit gesê daar is 'n lewe na dood en brand en al die goed. Ek bedoel, hierdie is so duidelike storie van Jesus sê, weet jy, ek is so lief vir jou. Ek het vir jou die antwoorde, ek gee vir jou die oplossings van die lewe, maar die is die prentjie. As 'n takkie afgesny word en hy word droog, wat gebeur? Hy brand. Hy brand lekker. Jy gooi nie 'n nat takkie in die vuur nie, groot droë takkie. So Jesus gebruik hierdie beeld om vir my en jou te sê, moenie probeer leef sonder my nie. Ek is die bron van lewe. Ek het jou gemaak, beeld en gelykenis. Ek het vir jou die antwoorde. Ek weet wat by jou pas. Ek weet alles wat vir jou vervulling gaan gee. As jy probeer leef sonder my, dan gaan jy nie eendag hel toe nie. Jy beleef al klaar hel. Jy beleef al klaar 'n droog word lewe, 'n uittap lewe. Ek bedoel 'n takkie wat droog word nog voordat hy brand, is hy al nie lekker nie. Droog word is nie lekker nie. So Jesus kom en hy sê, hier is my liefde, bly in my en ek in jy, en ons werk saam, en ons bereik jou doel, en ons leef vervulling, want as jy losstaan van my, dan begin die droogheid inkeer, en dan begin die lewe onvervuld, en dan begin jy jaag, en jy begin soek na ander water, iets anders wat lewe gee, maar niks gee lewe nie, net die oorspronklike wynstok gee lewe aan die takkie. So kom ons bly in Christus, kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se beelde, prentjies, wat so duidelik is, van hy is die wynstok en ek is die loot. En as ek losgebreek, afgesny word, dan word ek droog. En droog word, sê lekker nie, dit verkrummel my binneste, dit laat alles binne my stagneer. En dis wanneer ek afgesny is van Jesus. Here, help ons om in en by en saam Jesus te bly. Dankie vir die lewe in Christus, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.